Gelukkige Moedersdag voor jou. Gelukkige Moedersdag voor jou. Gelukkige Moedersdag, mijn mama. Gelukkige Moedersdag voor jou. Oeh, trekkie, trekkie. Oh. Teddy is baie lief vir sy mama. Ja. En elke dag help mama ons met allerhande goed en sy leer vir ons en sy help ons. En ons kan elke dag is ons lief vir mama en ons kan elke dag vir mama wys dat ons lief is vir haar. Ons wys dit deur vir haar trikkies en swinkies en liefies te gee. Ons kan dit vir haar wys as ons vir haar help met werkies in die huis. En as ons sien mama is moeg, dan laat ons haar 'n bietjie rus en ons bederf haar 'n bietjie. Nee, miskien kan jy vir haar 'n bietjie koeldrank gaan gooi. Mama kyk so mooi na ons. Partykeer moet ons bietjie na mama ook kyk. En Sondag, so 'n spesiale dag, want dit is Moedersdag. En môre gaan ons lekker tee partytjie hou vir Moedersdag. Jee, dit gaan so lekker wees. Maar nou, hoe kan doen 'n mens Moedersdag? Moet ek vir jou vertel waar dit vandaan kom? Okay, so. Dat het was omtrent meer as 110 jaar terug, nee. Toe was daar hierdie tannie, Anna Jarvis. Nou, tannie Anna het 'n baie spesiale mama gehad. Haar mama, en hulle het aan Amerika gebly, nee, waar daar oor die see is. Nou, Anna se mama het verskriklik baie mense gehelp en sy het sulke goeie goed gedoen. En sy almal was baie lief vir haar. En toe sy ouma was, toe sy baie oud was, toe het sy dood gegaan. En nadat sy dood is, toe het Anna gedink, ek verlang na my mama. En ek wil hê almal moet onthou hoe spesiaal sy was. En toe besluit sy, maar sy wil haar ma se hele lewe vier. En toe hou sy 'n groot gedoente. En sy het gepraat oor haar mama en oor sommer alle mamas. En weet julle, die mense het so baie van daai idee gehou, dat al meer mense het begin mamma daggies hou. Dat ons kan onthou hoe belangrik mamas in ons lewens is. Want hierdie wêreld sou daarom in baie groot moeilikheid gewees het as ons eers mamas gehad het om ons mooi te leer nie, nê? Om vir ons lief te wees nie. Nou, sê vir my, toe van daar af, nê? Almal toe begin Moedersdag hou. Ja, een keer die jaar en in Suid-Afrika hou ons dit altyd op 'n Sondag in Mei. En die mense in Amerika, mense in Rusland en China en Australië waar die kangaroo spring in Engeland en Namibia oral oor die wêreld dan vier mense Moedersdag. En dit is baie lekker, hè? Ja. En ons gaan vir mamma lekker bederf op daai dag. En laat sy lekker rus en ons kan vir haar net goetertjies doen wat sy van hou en ons kan vir haar 'n kaartjie maak. Ek hoop jy is besig om jou blommetjie kaartjie vir haar te maak. Nee, dan kan jy dit vir haar gee vir 'n geskenkie. Ja. Jy kan natuurlik vir 'n presentjie oopmaak. Jy moet bietjie met pappa praat, nê? Jy lê van mamma lekker bederf. Ek dink sy verdien dit. Maar nou sê vir my, jou mamma, het sy ook 'n mamma? Ja, sy het. En wat noem jy daai mamma? Ouma, dis reg. En het papa en mamma? Ja, dis nog 'n ouma. Het jy ook oumas? Hoeveel oumas het jy? Wat is hulle name, weet jy? Ek bly jy's baie, baie slim om hulle name te ken. En vir ons moet vir ons oumas ook lekker bederf en briefies stuur op Moedersdag, nê. En weet jy, hulle is mal oor as jy vir hulle liedjies ook sing. So julle moet julle liedjies en julle gediggies oefen. Reg so. Ek sien julle môre. Ons gaan 'n lekker teepartytjie hou. Tata maatjies.